Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Vandag is ons by Genesis hoofstuk 21 en ons kyk na vers 1, God van sy woord. Ek lees vir jou. Die Here het vir Sara gesorg en sy belofte aan haar nagekom. Nou hier is ons nou in hoofstuk 21 en hier sien ek die vervulling van 'n belofte wat God al gemaak het in hoofstuk 12. As ek dit reg uitwerk, dan lyk dit vir my of dit so ongeveer 25 jaar later is, maar God hou sy belofte. Op die regte tyd gee God vir Abraham en vir Sara die belofte, die beloofde seun deur wie Abraham se nageslag sal kom en deur wie God die mensdom sal seën, in Jesus Christus natuurlik. Daar kan baie redes wees waarom God so lank gevat het. Omstandighede was dalk nog nie reg nie. Abraham en Sara was dalk nog nie reg nie. Dalk het Abraham met sy eie planne met Hagar God se plan vertraag, maar God het Abraham en Sara op die plek gebring waar hy sy beloftes kon vervul en vervul het. Omdat Abraham die man van geloof was wat hy was, kon God met hom die pad stap. Want Abraham het gehoorsaam gebly. Het hy foute gemaak, het hy aan God bly vashou. Ek glo God het beloftes aan my gemaak wat nog nie tot vervulling gekom het nie. Dalk is dit nog nie God se tyd nie. Dalk is ek nog nie gereed nie. Maar ek glo as ek in geloof en gehoorsaamheid aanhou om saam met God te stap en saam met hom te leef, sal hy op die regte tyd sy beloftes tot vervulling bring in my lewe. En ek sal ook getuig dat God vir my gesorg het en sy belofte in my lewe nagekom het. Kom ons bid saam. Here, ek vertrou U. Ek vertrou U al voel dit soms vir my lank. Weet ek U weet wanneer om elke belofte in vervulling te bring. Ek vertrou U want U is getrou. Amen. Die Here seën jou. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Deel hierdie video met iemand. Tot 'n volgende keer.